As jy moet vandag weet wat jy 5 jaar terug geweet het, sou jy daai werk gevat het, sou jy daai huis gekoop het, sou jy daai vakansie geboek het, sou jy dit gedoen het, sal jy soveel dinge anders gedoen het. Nou as ek weet wat ek vandag weet, dan sou ek 5 jaar terug my eie aanlyn besigheid al begin het, want ek bedoel, hierdie besigheid verander lewens. Dit gee jou 100% wins met geen maandelikse uitgawes. Jy het nie eers salarisse nie, né? Ek nou moet terugdink hoeveel goed ek anders sou gedoen het, hoeveel meer tyd ek actually kon aan my diere spandeer, aan my geliefdes spandeer, hoeveel meer ek actually kon getravel het of iets gedoen het wat my gelukkig maak, né? Sou ek al hierdie geleentheid baie lank terug gevat het, want dit voel vir my eenvoudig ek het op soveel uitgemis in my lewe. En tyd staan nie stil nie, jy kan nie uit tyd terugkry nie, maar jy kan die beste maak van 'n slegte saak en vorentoe beweeg en aanhou probeer. Ek bedoel, dit kan ons doen. En as jy reg is om jou lewe te verander en ek sal nie sê beter keuses te maak nie, maar net 'n finansiële uitweg soek wat vir jou daai vakansie kan boek, wat jy kan sê, "Jessie, kom ons gaan doen dit die naweek." As jy vandag op die regte plek, dan kom jy hier onder vir my vakansie en ek wys vir jou hoe dit vir jou ook moontlik kan wees.